Die KAKNK is vir my elke jaar my jaarlikse voorraadopname van Afrikaner en Afrikaanse kultuurkapitaal. Ek wil weet dat daar actual kapitaal is, dat mense nog sal betaal om te kom kyk na hulle kunstenaars, en ek wil weet dat ons geestelik gesond is. En ek is bly om te sê, hierdie jaar is dit weer bevestig dat die rede hoekom ons fanaties is oor ons kultuur is goeie redes. En sê gou vir my, Steve, dis nou sommer net 'n vreemde vraag, maar het jy 'n iPad? Ek het nie 'n iPad nie, ek het 'n Galaxy Tab omdat hy in my gatsak pas. Min of meer, dis die ding min of meer deur my lewe gaan saam met my. My tweede girlfriend, my Twitter, soos julle weet, my Facebook is hier op, al die ander goeders is hier op, ek skryf self liedjies hier op. En die enigste rede hoekom ek hom nog verkies bo die iPad is die grootte. Hy pas nog in jou sak, hy lyk 'n bietjie corny as jy nou so maak. Maar oor die algemeen is dit 'n baie cool foon. Vertel vir my 'n bietjie, hoe voel julle twee om saam op die verhoog op te tree vandag hier by die KAKNK? Dis nogal lekker. Baie lekker. Dit is 'n verskoning om my seun te sien so af en toe, weet, terwyl hy verdwyn, moet hy vanaand kom vir die konsert. Ons doen pa en seun saam, wat nogal 'n intieme oomblik is. Dis 'n seer song, maar dis lekker. Maar jy gaan 'n paar songs doen voordat ek optree en Willem gaan 'n paar songs doen. Maar die pa sien die 3 minute is die.